wat vir my wag. Ek leer en ek speel saam met almal net in die storiekas. As jy vir jou kind 'n tydlose geskenk wil gee, koop vir hom of haar 'n persoonlike storiekas storie. Stuur vir ons 'n Instagram of Facebook boodskap en ons kom spoedig terug na jou toe. Soos jy weet, staan die mense op die plaas vroeg op. Terwyl boer uitgaan om te kyk of alles nog reg is en kyk dat die skape uit die kraal gaan om te gaan wei, is vrou boer in die kombuis om lekker koffie en ontbyt te maak. Terwyl Katrein lui om mevrou boer se bene vleg en wag vir haar ontbyt. Alles reg, Katrein, ek gaan nou jou ontbyt vir jou gee. Net toe kom boer weer van buite af by die kombuis in. My vrou, sal jy asseblief die veearts bel? Ek dink ons stoetram is siek. Hy lyk glad nie lekker nie en hy wil nie opstaan nie. Ek hoop nie dis back and close hier nie, maar ek het gekyk. Ek sien nog niks nie, sê boer en neem 'n groot sluk van die lekker warm koffie wat vrou boer vir hom op die tafel neergesit het. Dis reg my man, ek bel haar sommer nou. As sy nie baie besig is nie, kom sy gewoonlik gou, sê vrou boer. Katrein sit onder die tafel en hoor die gesprek. Jy, die veearts kom, dink sy bly. Ek is jammer vir die stoetram, maar ek is baie bly as die tannie veearts kom. Sy's baie gaaf en bring altyd haar 2 katte saam. Hulle is net so vriendelik soos die tannie veearts. Abigail is die oudste. Sy wil net 'n veearts wees en sy weet al baie van diere want sy leer mooi by tannie veearts. Zoe is die jongste en sy bring altyd vir my 'n persentjie saam. Ek wonder wat dit gaan wees. Dit gaan so lekker wees om hulle weer te sien. Nadat vrou boer gebel het, haal sy vir Katrein 'n skoonpiering uit die kas en skep vir haar heerlike kos in. Kom Katreintjie, jy moet nou gou eers jou ontbyt eet. Tannie veearts het gesê sy gaan sommer dadelik kom. En jy weet mos, sy bring altyd haar 2 katjies saam. Julle kan lekker speel wanneer hulle hier is. Katrein is nou so opgewonde, sy eet haar kos sommer met sulke groot happe op. Jy moet stadig, Katrein, net nou verstik jy, sê mevrou boer en sien Katrein se piering is leeg. Ek skep vir julle elkeen fyn hoender in en 'n pierentjie melk. Dit was nie lank nie, toe stop die veearts se bakkie voor die agterdeur van die groot plaashuis. Katrein hardloop eerste uit toe mevrou boer die sifdeur oopmaak. En toe die veearts die bakkie se deur oopmaak, spring haar 2 katte eerste uit. Welkom op die plaas, groet Katrein haar katmaats vriendelik. Dis so lekker om julle weer te sien, julle was lanklaas hier. Wow, Katrein, kyk het hoe groot en mooi jy geraak, sê Abby kat. Jou pels blink sommer so. Jou ou nooi sorg mooi vir jou, wow. Dankie Abigail, jy lyk net so goed. Veearts kos is mos gesonde kos. En dan kry jy ook die beste medisyne wanneer jy dit nodig het, sê Katrein vriendelik. En jy, Zoe kat, het jy tog nie 'n nuwe nekbandjie aan nie? En nogal met klein diamantjies aan, dis pragtig. Dankie Katrein, my ou nooi het dit vir my aangesit, want daar is medisyne aan. Dis vir my allergie. Ek kry so 'n nare veluitslag as ek nie genoeg vitamiene eet nie, sê Zoe. Aarde tog. Jy gebruik daarom groot woorde. Jy klink nes 'n veearts, sê Katrein. Maar kom in julle. My ou nooi het vir ons elkeen 'n bakkie kos en 'n pierentjie melk uitgesit in die kombuis. Kom ons gaan eet gou voordat wagter terugkom. Anders is alles weg. Jy weet ou wagter is maar altyd lus vir iets lekkers, sê Katrein en stap voor na die sifdeur toe. In die sifdeur het boer vir Katrein en wagter 'n klein deurtjie gemaak waar hulle maklik kan in en uitgaan sonder dat die hele sifdeur oopgemaak hoef te word. Wag nou eers, Katrein, sê Zoe kat toe hulle in die kombuis kom. Hierdie is vir jou. Dis net 'n klein geskenkie, want ons het nie veel tyd gehad nie. Toe my ou nooi hoor boer se stoetram is siek, het sy sommer dadelik gevlieg en toe moes ons in die bakkie spring. Ek het darm hierdie geskenkie gister toe gedraai en dit by die agterdeur gehou. Ag, baie dankie Zoe, dis so bedagsaam van jou, sê Katrein en neem die geskenkie by haar. Ek wonder wat dit kan wees. Wow. Jy kan dit later oopmaak, my maag grom al, sê Abby kat en haar mond water sommer so vir die kos en die pierings. Die 3 katmaats het weggeval en begin eet. Daar was lekker hoendervleis met sous in elkeen se piering.
Hulle smil nog so aan die kos, toe Katrein se oë skielik groot raak. Sy probeer praat, maar sy kry nie 'n woord uit nie. Katrein, wat gaan nou aan? Hoekom is jou oë so groot en jy lyk so snaaks? Vra Zoe. Sy verstek, staan 'n bietjie soontoe, sodat ek by haar kan uitkom. Ek weet net wat om te doen. Abigail spring vinnig bo op Katrein se rug en spring op en af op haar. En jou waarlik waar, daar skiet 'n hoenderbeentjie uit Katrein se mond en sommer so oor die kombuisvloer. Die arme Katrein slaak 'n diep sug van verligting toe sy weer kan asemhaal. Liewe aarde, dit was nou naalskrap. Ek het nie eers daardie beentjie in die kos gesien nie. My arme ou nooi maak altyd seker dat daar nie sulke klein beentjies in die kos is nie. Sy was seker te haastig toe sy julle bakkie hoor aankom. Baie dankie dat jy my so mooi gehelp het, Abby. Jy is die beste veearts wat ek nog ooit ontmoet het, sê Katrein dankbaar. Kom nou, drink nou van jou melk en jou piering. Dit sal jou help om jou keel te bedaar. Jy moet versigtig wees, Katrein, sê Zoe. Ja, en jy moet leer om nie so gulsig te eet nie, Katrein. Dit is baie gevaarlik om so vinnig te eet en nie jou kos fyn te kou nie, sê Abby. En onthou, 'n mens praat ook nie met 'n mond vol kos nie, sê Zoe. Dis nie net slegte maniere nie, dis ook baie gevaarlik, want 'n mens kan ook maklik verstik, sê Abby. Julle is reg. Dit het ek nou van my gulsigheid. Ek het geleer om so vinnig te eet, want as wagter hier by die kombuis inkom, is ek my kos kwyt. Hy gee net een hap, en dan is die piering leeg, sê Katrein baie skaam. Ek is net bly ek kon help. Sê Abby, en stoot Katrein se piering met melk vir haar nader. Daarom kan jy nie aan jou geskenk verstik nie. Gegil Zoe. Net toe kom Boer en Tannie Veearts by die kombuis in. Mevrou Boer kom ook van binne af in en gooi vir hulle vars koffie in uit die groot blou koffiekan op die koolstoof. Baie dankie dat jy so vinnig gekom het, dokter. Ek is net so bly dis nie bek en klou seer nie, want dit is baie aansteeklik en sou omtrent al my diere siek gemaak het, sê Boer. Ek is bly ek kon help, maar nou moet ek eers weer ry. Daar is 'n koei met 'n nuwe kalfie op die plaas langs aan en ek wil net gaan kyk of alles reg is daar by hulle. Kom julle katte, ons moet ry. Het was maar 'n kort kuiertjie. Ek hoop ons kan volgende keer 'n bietjie langer kuier, sê Katrein. Nogmaals dankie dat jy my so mooi gehelp het om die beentjie uit my keel te kry, Abby. Dis mos waarvoor ons veearts daar is, sê Abigail trots en knip oog vir Katrein. En baie dankie vir die geskenkie, Zoe, sê Katrein dankbaar en stap saam met almal tot by die bakkie. Toe die bakkie op die grondpad en die stof verdwyn in die verte, is almal weer in die huis in. Katrein het op die bank in die sonnetjie gaan lê en haar geskenkie oopgemaak. Dit was die pragtigste nekbandjie met haar naam op 'n plaatjie daaraan. Sy was so bly dat sy die nekbandjie net daar en dan om haar nek gesit het. Van nou af sal almal kan sien dat my naam Katrein is. Ai, ons is daarom dankbaar dat Katrein se katmaats by haar kom kuier het, nee. Kom ons kyk weer hoe mooi het jy geluister. Oupa Uil gaan weer vir jou 2 vragies vra. Na die vraag gaan daar 10 sekondes wees vir jou om te dink oor die antwoord. En as die 10 sekondes verby is, gaan daar 'n klokkie lui. Dan gee oupa Uil vir jou die antwoord. Goed, hier is die eerste vraag. Waarom het Boer vir die tannie veearts gevra om na die plaas toe te kom? Hier is die antwoord. Boer het vir tannie veearts gevra om plaas toe te kom, want Boer se stoetram was siek. Hier is die tweede vraag. Wat het met Katrein in die kombuis gebeur, toe sy en haar katmaatjies daar geëet het? Hier is die antwoord.
Daar het per ongeluk 'n hoenderbeentjie in Katrein se keel vasgesit toe hulle in die kombuis geëet het. Mooi geantwoord.